Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my Ek vra dat ons almal sal staan, die familie kan bly sit en dan bid ons net saam. Ons hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie vanmiddag vir so 'n geleentheid wat ons het om as geliefdes by mekaar te kan kom. Here, dit is nie die ideale tyd wat ons graag by mekaar sou wees nie, maar U woord sê, daar's 'n tyd om te kom en daar's 'n tyd om te gaan. Maar Here, ook in dit vanmiddag wil ons steeds die naam van die Here loof. In dit wil ons steeds U naam oplig en verklaar dat U is die Here in beheer. En ons wil sê dankie Here vir dit wat U gedoen het tot hier. Ons kan vanmiddag sê Ebenezer, tot hier toe het die Here ons deurgedra. En ek weet ook vanmiddag dat U wat ons tot hier toe deurgedra het, U sal ons verder deurdra, Here. En ek bid vanmiddag dat U hand op elke man, elke vrou, elke kind, elke persoon hier teenwoordig sal lê. Dat U hand van troos op ons sal wees, Vader. Dat U ons sal seën, ons byeenkoms sal seën. En dat U ons sal versterk en dat U naam verheerlik mag word in die naam van Jesus. En ons sê vir U dankie. Amen. Terwyl U so staan, wil ek vra, daar's lieflike dames daar in die agterkant, wat vir ons gaan help om ons eerste lied te sing. Dit is die eerste vers en die koorvers. Will the circle be unbroken? I was standing by my window on a cold and cloudy day when I saw the hearse come rolling to take my mother and our sister away. Dankie dames. Cloudy day when I saw the hearse come rolling for to take my mother away.
elkeen kan my baie mooi goed en duidelik hoor. My voorreg om u vanmiddag te groet, ook die familie, geliefdes, wat ek vir die eerste keer in 'n baie lang tyd kon sien, om vir u te groet en meegevoel oor te dra. Dit is nie maklik om net sommer net een kant toe te sit nie. Dit raak ons almal. En ek wil ook die meegevoel van my kant af, van my familie se kant af, en ook van my gemeente wat ek vandag hier verteenwoordig, Lofdal International, wil ek ons innige meegevoel betoon en u verseker dat u kan staatmaak op ons gebede. Nou, my vers wat ek vanmiddag met u wil deel, en as u nou gedink het, Jovet, hulle ken nou al vir my baie lank, as u nou gedink het, ek is hier met 'n baie treurige storie vanmiddag, dan het ek 'n teleurstelling vir u. Want dit is vir my 'n celebration van iemand wat gegraduate het, iemand wat by die huis aangekom het. So ek wil vanmiddag vir u bemoedig met een enkele vers, in Filippense 1 vers 21, waar Paulus sê, vir my is die lewe Christus en die sterwe is 'n wins. En as u vanmiddag dit kan vat, wil ek vir u sê, gaan u bemoedig wees in die dae wat gaan kom. Die gemis sal daar wees, ja, altyd. Die plekkie sal leeg wees altyd. Maar om te dink, vir Laetitia was die lewe Christus en die sterwe was 'n wins. Dit behoort 'n baie groot troos vir u te kan bring. So ek wil vir u vanmiddag as geliefdes hier by mekaar, vir familie hier by mekaar, wil ek kom en ek wil vir u bemoedig om te sê, dood hoef nie altyd 'n verskrikking te wees nie, maar sterwe kan 'n wins wees. En voordat ek vir u gaan vertel hoe ons sterwe as 'n wins kan kry, glo almal is wakker nou, hoe ons sterwe as 'n wins kan kry, wil ek weer vra dat my oulike sissies daar agter, dat ons weer gaan staan en dat u my gaan help met die tweede lied, In the Land of the Faithless Day. Baie dankie. Kom ons staan en ons sing dit saam. In the land of the faithless day lies the city four square. It shall never pass away, and no night is there. Baie dankie. In the land of faithless day lies the city four square. It shall never pass away, and there is no night there. Cause a wife away.
sit. Weer wil ek net my skrif herhaal om te sê, Filippense 1 vers 21 sê, vir my was die lewe Christus en die sterwe was 'n wins. Ek het ook gesê, ek wil u vanmiddag bemoedig om te sê dat dood hoef nie 'n verskrikking te wees nie, maar 'n sterwe kan vir my en vir u kan dit 'n wins wees. En ja, die Here het dit goed gedink om vir Laetitia, soos almal vir haar geken het, om haar te kom haal. Ja, ons betreur haar heen gaan. Ja, dit is 'n verlies, dit is 'n leemte, maar vir haar was die sterwe 'n wins, omdat sy haar lewe hier op die aarde ingerig het om die Here Jesus te kan ken. By 'n geleentheid het ek die voorreg gehad toe Jovette my bel en sy sê, Pastoor Emmy, wil jy nie net vir Laetitia bid oor die foon nie, WhatsApp call gedoen en ek het met haar gepraat en ek sê vir haar, sis, voordat ek vir jou bid, is daar een vraag wat ek jou graag wil vra en dit is, ken jy Jesus? Onthou jy, Jovette? Is jou hart reg met Jesus? En sonder eers om 2 keer te dink, sê sy, ja pastoor, my lewe is reg met die Here. En ons verstaan nie altyd die Here se plan nie. Ek self 3 maande gelede moes ek die liefde van my lewe moes ek afskeid neem nadat ons 43 jaar getroud was. Dit was gelukkige, dit was geseënde jare. Maar ek wil elkeen van u vanmiddag bemoedig. Ek's 'n vrou van die woord, ek staan op die woord. 1 Tessalonisense 4 vers 13 sê, ons treur nie soos hulle wat geen hoop het nie. Ek wil u vanmiddag bemoedig, ten spyte van die feit dat daar 'n verlies is, ten spyte van die feit dat 'n sussie vooruit gegaan het en ons bly agter. My man is vooruit, ek bly agter. Die lewe eindig nie hier nie. Die dag toe Laetitia, die aand toe Laetitia haar asem uitgeblaas het die lewe nie vir haar opgehou nie. Ek wil jou bemoedig vanmiddag om te sê dat die woord van die Here sê, Psalm 116 vers 15 sê, kosbaar in die oë van die Here is die dood van sy gunsgenote. Laetitia het 2 Saterdae gelede net oorgestap in 'n nuwe lewe in Christus. Daar waar sy nou is, en ek wil hê, u moet vanmiddag troos vat, u moet vanmiddag bemoediging vat, waar sy nou is sy gesond. As ek vanmiddag vir Laetitia en vir my man moet vra, wil julle terugkom, wil julle weer terug wees, gaan hulle sê, nooit nie, want daar is geen pyn nie, ons het nou gesing, van daardie land, daar is nie meer siekte nie, daar is nie meer droefheid nie, daar is nie meer wanhoop nie, want Laetitia, ons sussie, ons mamma, ons geliefde, ons vriendin, is nou in die perfekte teenwoordigheid van Jesus Christus, en sy was gereed gewees om te gaan. Ja, ek weet, die hart is seer, ek weet, daar is 'n leemte, maar sy het die aardse reis hier, het sy voltooi. En as u wat vandag hier sit, na hierdie boodskap luister, en u slaan ag daaraan, om u lewe so in te rig, om God te dien met alles wat in u is, om gereed te wees, om ja te sê vir Jesus, het u die wonderlike hoop om vir Laetitia weer te sien in die lewe hierna. Ek kyk uit na daardie dag, wat ek weer reunited, verskoon, ek is so tussen die Engels en die Afrikaans, my familie sê ek praat mengels, to be united with my beloveds. 3 jaar gelede, moes ek my geliefde seun aan die dood afstaan, onverwags, die een oomblik nog met hom oor die foon gepraat, die volgende oomblik was hy hospitaal toegejaag, en ons het hom nooit weer gesien nie, maar ek het hoop,
ek het hoop. En as ek u vanmiddag kan bemoedig, dat u sal hoop vat, om te weet, ek gaan so lewe, soos Laetitia, daardie dag gesê het, ja pastoor, ek is gereed, ek ken vir Jesus, dan het u die blye vooruitsig, om haar weer te kan sien. Sy verdien die rus. Na 'n lang en uitgerekte siekbed, wil ek vanmiddag weer vir u sê, vind troos daarin, dat sy is nou perfek en volmaak gesond, geen siekte, geen hartkondisie, geen swakheid in haar liggaam, sy geen lyding ooit weer. En Laetitia is nie meer by ons nie, maar ons het baie mooi herinneringe waaraan ons kan vashou. Een ding kan niemand ooit van ons wegneem, en dit is die pragtige herinneringe van ons geliefde. Maar vandag wil ek nie met Laetitia praat nie. Sy rus, maar ek wil vandag vir u en met u gesels, u wat hier is, om 'n laaste totsiens te sê, u wat hier is, om 'n laaste eer aan te wil kom betoon, aan 'n wonderlike mens. Ek wil vir jou vanmiddag bemoedig, om te sê, jou sterwe kan 'n wins wees, jou lewe kan ook Christus wees. U weet, in die besigheidswêreld, as 'n mens besigheid doen, of jy gaan in vennootskap met iemand in, die eerste ding, as iemand kom met 'n proposal of 'n aanbod, dan vra jy, wat is daarin vir my? Wat gaan ek uit die deal uitkry? Want ek wil in my lewe nie 'n besigheid koop, wat nie vir my 'n wins gaan bring nie. Dis 'n las. Nou vanmiddag wil ek vir u net in kort bemoedig, hoe u sterwe as 'n wins kan verkry, wanneer dit u beurt is, of my beurt is, wanneer ons moet oorstap. Ek weet, Laetitia het 'n pad met die Here gestap. Ek het geen twyfel daaraan vandag nie. Wonderlik om te weet, al woon sy uit hier, al is haar aardse tentwoning afgebreek, al is sy nie fisies meer hier op die aarde nie. Wonderlik om te weet, sy woon nou in by Koning Jesus. Ja, Laetitia het Saterdag, die 9de Oktober, 10:30 die aand, het sy haar aardse tentwoning verruil, om by die Vaderhuis met sy baie woonplek in te trek. En haar hoofstuk hier op aarde is klaar, is afgehandel. Ek maak 'n grap, en ek sê, ek weet, dis nie 'n grap nie, ek weet, my man is by Koning Jesus, want hy het 34 jaar gelede, het hy ja gesê vir Jesus, hy het die pad agter die Here aangestap, en ek sê, hy het net van adres verander. Laetitia het net van adres verander, sy het van hier af oorgestap, in die perfekte teenwoordigheid van die Here, en ek sê, ek weet presies, waar is my man in die hemel? Ek ken sy adres. Hy bly op die hoek van Goud en Diamantstraat. Nou ek wil hê u moet vandag moed vat om te weet, Laetitia het van adres verander. Miskien bly sy op die hoek van Parelpoortstraat en Diamantstraat. Hoe sal ons weet? Maar u as familie, u as geliefdes, u as vriende, u is vandag hier en die lewe gaan aan. Ja, steeds gaan die lewe aan. En ek sê weer, ek is net hier om u vandag te bemoedig, om u lewe so in te rig, sodat wanneer u lewensboek hier toegemaak word, dat dit nie 'n verlies sal wees nie, dat dit nie 'n smartlike ervaring sal wees nie, maar dat dit vir u 'n alles oortreffende wins, 'n alles oortreffende heerlikheid sal bewerkstellig. Jy hoef nie te vrees nie. Dood hoef nie 'n verskrikking te wees nie. Ek sê, ongelukkig is dit makliker vir hulle wat oorbeweeg, as vir ons wat agterbly met die seer, met die gemis, ja. Maar jy hoef nie te vrees nie. Dit dood hoef nie vir jou 'n verskrikking te wees nie. Ek wil u vertel, ek was siek aan COVID van die 22ste Junie af.
En by die huis was ek al reeds so siek gewees, dat ek 2 keer opgehou het met asemhaal. Met ander woorde, ek het by die huis al 2 kansse gekry. Wat my dogter net kon kom, en selfs siek haar hand net op my bors kon sit, en Jesus kon sê. En ek was gejaag hospitaal toe, en in die ICU was daar baie mense, want dit was in die piektyd nou van die laaste golf van COVID gewees, het ek gelê, en ek het letterlik gevoel, ek is besig om te sterwe. Jy weet wat jy weet, as dit daai oomblik is. As ek vandag kan beskryf, net om ietsie vinnig in te bou, as ek kaalvoet in yswater of in ys sou geloop het, dan het dit vir my so gevoel, asof my voete so koud raak, en ek voel hoe die dood besig is om op te kruip hier by my bene. Maar die wonderlikste ervaring is, daar lê soveel mense rondom my, wat almal net so siek is soos ek. Ek is besig om te sterwe in die ICU, 2-3 maande gelede, in Junie, Julie. En die wonderlikheid van dit is, die vrede wat ek ervaar het, ek ken die woord, die skrif, waar die Bybel sê, jy het vrede wat alle verstand te bowe gaan. Vir die eerste keer in my lewe, wat ek 'n pad met die Here stap, ervaar ek, dat ek het soveel vrede in my hart, vrede wat alle verstand te bowe gaan, dat ek weet, ek is besig om my asem uit te blaas, om oor te stap na die ander kant. En wat ek kan onthou, die laaste wat ek onthou is, dat ek fluister en sê, Jesus, ek is so gereed om U te sien. Want wanneer ek nou my oë gaan oopmaak, gaan ek vol in U gesig kyk. En as ek U gesien het, Jesus, dan gaan ek kyk, waar is my seun? En op 'n wonderlike, bo-natuurlike wyse, raak die Here vir my aan, dat ek vandag hier voor U staan, gesond deur die Here se genade. Wat wil ek vir U sê? Ek gee hom al die eer, my werk is nog nie klaar nie, maar wat ek vir U vanmiddag wil sê is, dit was nie vir my 'n verskrikking, om daar te lê en te dink, asseblief Jesus, spaar my asseblief, gee my net nog nie 1 kans. Ek was gereed gewees om oor te stap, want ek het geweet, die lewe is vir my Christus, en die sterwe is vir my 'n wins. En om sterwe as 'n wins te kry vir U wat vanmiddag hier luister, is die heel belangrikste ding is om te sterwe aan jouself. Ons het mos so baie planne. Ons wil mos so baie dinge. Dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor die Here, die koning van alle konings, die Here van die leerskare. En ek wil sê, om te sterwe, as 'n wins te verkry, is om jou wil en jou belange een kant toe te sit, en God se belange eerste in jou lewe te stel. Here, wat wil U hê, moet ek doen? Vir U as die familie, Jovet en familie, wil ek aanmoedig vanmiddag, om te sê, maak seker, julle kry sterwe as 'n wins. Dit gaan nie oor om te sterwe as 'n wins te verkry. Gaan nie oor om besorg te wees oor mense eer. Wat gaan die mense sê nie? Dit gaan nie om bekommerd te wees oor jou posisie of oor jou status nie, maar dit gaan om besorg te wees oor wat gaan God sê as jy en ek hom nie dien nie. Ek wil U vanmiddag bemoedig en ek wil vir U sê, jy kan jou hele lewe sonder God lewe. Dis nie onmoontlik nie, maar jy kan nooit ooit bekostig om sonder God te sterwe nie. Ek sê weer, dit was vir my 'n berusting daardie aand, toe ek met Laetitia gepraat het, en sy vir my gesê het, pastoor, my lewe is reg
met Jesus. U vra my vandag, nou pastoor, wat moet ek dan nou doen om sterwe as 'n wins te verkry? Lewe soos God wil hê jy moet lewe. So maklik is dit. Sodat jy elke oomblik met wat jy doen, met wat jy sê, met hoe jy wandel, met hoe jy handel, sodat jy God tevrede stel in alles wat jy doen. Dat jy met hom sal wandel, dat jy jou oë op hom sal hou en vir hom die ereplek in jou lewe te gee, om Jesus die nommer 1 in jou lewe te maak. Weet jy, in 1986 het ek 'n besluit gemaak om Jesus te volg, en ek was nog nie een dag spyt deur die genade van die Here, dat ek wou uitsak of wou omdraai nie. Daar's 'n lied wat sê, ons singende dames daar agter mag dit al ken, the longer I serve him, the sweeter he grows. The more that I love him, more love he bestows. Wandel met God, maak hom nommer 1 in jou lewe. Die volgende belangrike ding, en ek is amper klaar, is maak vrede met God. Maak vrede met jou naaste. Dit verstom my dat mense in hierdie tyd nog kan kwaad wees vir mekaar, want die lewe is so kort. Maak vrede met jou naaste en maak vrede ook met jouself. Ek wil u vanmiddag sê, as u vandag 'n issue het met dit, gaan doen dit haastig terwyl u nog die lewe aan u kant het, terwyl u nog die geleentheid het. Dien God nou. Toe die Here my en my man se siel red, het ons 'n swaar gehad. En hy was vreeslik flamboyant. Ek weet nie wat is, soos flashy, vol geite en dinge. En toe die Here ons siel red, het ek altyd vir hom gesê, Hannes, die Here wil hê dat jy moet inkom vir hom. Dan sê, ek sal die Here dien wanneer ek genoeg geld het. En ek het vir hom gesê, weet jy wat, as jy daai attitude het, gaan jy nooit God dien nie, want wanneer kom ons by die punt, dat ons ooit sê, ek het nou genoeg geld, ek het nou nie meer geld nodig nie. Doen dit nou, doen dit haastig, want die tyd raak kort. Te veel van ons, ek glo elkeen van u wat moontlik vandag hier sit, het 'n geliefde of 'n buurvrou of iemand wat u ken in hierdie afgelope jaar aan die dood moes afstaan. Dit kom skielik, dit kom onverwags en ons wil dit nie hê nie, maar ek wil u bemoedig vanmiddag, doen dit haastig, doen dit nou, maak reg met God, maak reg met jouself, kry vrede in jouself, kry vrede in jou naaste en kies God. En dit gebeur nie sommer net van self nie, dit is 'n keuse wat u en ek maak. Die ou liedjie sê, I have decided to follow Jesus, no turning back. Dis 'n wilsbesluit wat u maak om die Here te ken, sodat die lewe vir u Christus kan wees en die sterwe vir u 'n wins. En om as kind van God te sterf, is die belangrikste ding in jou lewe, want slegs dan hou die dood geen verskrikking meer oor nie. Slegs dan kan jy uitroep, ook glo ek, het Laetitia 14 dae gelede op 'n Saterdag aand in haar gees kon uitroep om te sê, dood, waar is jou angel? En doderyk, waar is jou oorwinning? Ek is gereed om oor te stap in 'n nuwe lewe in Christus. U vra dalk vir my, maar wat is daar vir my in? Wat se wins kan ek verkry as ek moet sterwe in die Here? 2 Korintiërs 5 vers 1 tot 10 vertel vir ons, wat se wins is daar? Ons aardse tentwoning word afgebreek, ja. En die wonderlikste is, ons stap oor in 'n nuwe lewe, om in 'n tuiste vir ewig by God te wees. Ons kwalifiseer om voor die regterstoel van Christus te staan en beloning te ontvang. Ons kan aanspraak maak op 'n beloning. As u hier en nou 'n lewende verhouding met die Here het, nie 'n lewende verhouding met die Here het nie, kan u nie aanspraak maak om 'n sterwe
as wins te verkry nie. Ek wil vir u bemoedig vanmiddag, dat u sal berus in die feit, geliefdes, familie, vriende, dat Laetitia het ons net vooruit gegaan, daar na waar Jesus is. Sy is vanmiddag by die Vaderhuis met sy baie woonplek. Sy het net van adres verander, soos wat ek gesê het. Mag die hemelse Vader vir elkeen van ons help, sodat ons lewens so sal inrig, dat ons gereed sal wees, wanneer die dood onverwags ingryp. Dat ons gereed sal wees, om soos 'n Paulus uit te roep om te sê, vir my was die lewe Christus, en die sterwe is 'n wins. Ons kan almal sonder God lewe, maar ons kan nie sonder God sterwe nie. My vraag vanmiddag aan u wat hier teenwoordig is elkeen wat vanmiddag hier sit, is u gereed, soos wat Laetitia gereed was, om die sterwe as 'n wins te verkry? Is u gereed, wanneer die dood onverwags kom, soos toe ek gelê daar in die ICU? Is u gereed om sterwe as 'n wins te kry? Is u gereed om die Here Jesus te ontmoet? Dis my vraag wat ek vanmiddag by u wil laat. Voordat ons verder gaan met ons verrigtinge, wil ek vra dat ons sal staan en dat ons volgende lied sal sing. The time has come to say goodbye, en dan gaan ek vir u die bedankings en die huldeblyk lees, en ek gaan vir u bid. Kan ons staan? Baie dankie, familie, vriende, wat my gaan help. Kom ons staan, en ons sing ons laaste lied. The time has come to say goodbye. Ek kan maar inval, baie dankie. Very
eerste vra, as daar enige iemand is wat net 'n kort, en as ek sê kort, dan bedoel ek kort, 'n kort huldeblykie wil bring ten opsigte van Laetitia. Is daar enige iemand wat ietsie kort oor haar wil sê, wil hulde bring aan haar? Niemand nie? Auntie Shirley? Goeiemiddag almal, familie. Soos hulle nou daar gesê, die oudste niggie, so ek is die oudste niggie van my ma se siblings en almal. Dit was vir ons baie hartseer om te kon gehoor het van Laetitia se siekte. Dit het baie skielik op ons almal afgekom. En ons was almal so ver weg van haar af. Alleen daar in Johannesburg was net Jaden en Clarence en haar vriende aan daardie kant. En dit was moeilik vir ons as familie, dat ons nie daar kon wees nie. Maar ons soos pastoor vandag gesê het, ons kom eer vandag ons liewe meester vir haar lewe. Sy was 'n baie dierbare persoon. Sy was my blommemeisie vir my en my man, amper 40 jaar gelede, was een van die blommemeisies. En ons het baie goeie tye saam gehad, as familie, toe Oom Erik en Auntie Gwen nog gelewe het, toe hulle nog klein was, het ons baie by mekaar gekom. En daar was altyd Sondag, wanneer die familie by mekaar gekom het. En elkeen het iets te ete gebring, en dit was wonderlike tye. En ek dink, in hierdie tyd het ek baie teruggedink aan daardie tye wat ons so as 'n familie saam gewees het. Soos ons ouer geraak het, het elkeen moes maar sy eie paadjie gegaan. Laetitia het in Johannesburg opgeëindig, en elkeen, almal het die kleintjies, klein breitjies, en Ingrid was ook een van die blommemeisies, Dedery, daar is dit nog 'n blommemeisie van my. En so het ons almal, maar ons eie pad gegaan, hulle het groot geword, hulle is ook nou groot mense, en getroud, en hulle het ook nou kinders. En ek wil dit vandag vir almal sê, dit was 'n moeilike tyd, en veral vir Jovet en vir Ingrid, ook as haar susters, en ons voel dit saam met julle, ons het saam groot geword, ons het saam dinge gedoen, maar ons voel dit ek wil weer namens al die familie, ons innige meegevoel uitspreek teenoor julle, en mag God vir ons almal dra hierdeur, en vir julle ook. Alles is nou, hulle sê gewoonlik, wanneer die begrafnis en alles verby is, dan is dit wanneer die vermisting kom. Daar gaan moeilike tye kom, maar die Here gaan vir julle deurdra, en hy gaan vir julle krag gee. En al wat ek kan sê, is Tissie was 'n wonderlike mens. As Tissie vir ons gebel het, ons het haar Tissie genoem, ek sê nou sommer Tissie, as Tissie vir jou gebel het, dan moet jy weet, jy moet tyd hê, want sy praat aan mekaar, en sy vra oor almal uit. En hoe gaan dit met hierdie een, en so gaan dit aan. My ma het altyd vir my gesê, ek moet nog gou my kos klaarmaak, want Tissie gaan my net nou bel. Sy het my gesê, ek gaan van Tissie môre bel. En dan het sy gesprankel, en van almal uitgevra. En ons het die afgelope jaar, of wat het ons, veral om met COVID ook, het ons gemis, die oproepe van Tissie af. Maar ons sal dit altyd onthou. Hierdie foto wat hier op haar blaadjie is, dis nog die laaste foto wat hier in die Kaap geneem was van haar. Dit was met my ma se begrafnis. En sy was nog sprankelend, pragtig, ons het almal gesels, almal was gelukkig, en ons kon nie glo, toe ons moet hoor dat Laetitia so siek nie. Maar, ons sal altyd die mooi herinneringe sal ons hou. Baie dankie almal, dit was nog baie onvoorbereid, maar
Baie dankie. Ek wil net graag hierdie hulpblyk lees. She shall be praised. Proverbs 31 verse 10 and 25 and 31. A wife of noble character, who can find? She is worth far more than rubies. She is clothed with strength and dignity, and she can laugh at the days to come. She speaks with wisdom, and faithful instruction is on her tongue. She watches over the affairs of her husband and does not eat the bread of idleness. Her children arise and call her blessed. Her husband also, and he praises her. Many women do noble things, but you, en ek wil nou dit persoonlik maak, ek wil sê, but you, Laetitia, you surpassed them all. Charm is deceptive, and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is a woman to be praised. Honor for her all that her hands have done, and let her works bring her praise at the city gate. Baie dankie. Ek wil sê, ek sal die Heer God vanmiddag vir so 'n lieflike mens soos Laetitia, ek sal die Here dat hy haar getrou gehou het tot daardie dag wat sy gereed was om aan te beweeg na hom toe. Gaan vir Jovet 'n geleentheid gee om die bedankings te doen. Baie dankie, Jovet. Good afternoon, family and friends. I just want to firstly thank God for making this day possible, that we could, for everything to happen today. It is in preparation of my sister, and it's everything that she wanted us to do for her. She told us before, a few weeks before she passed on, how everything should happen and how everything should go. I just want to briefly share with you all, on the 25th of May, Laetitia fell ill and was admitted to Glenwood Hospital. And on the 28th of May, while I was at work, Jaden messaged me and said to me, Auntie Gio, Mommy is hospitalized in ICU and she needs a heart transplant. The next day, I called my cousin Hein in his absence, Hein Hoffman. I called him and I was emotional. I did not know which way. And I phoned him and I said, Hein, I need your help. Without hesitation, he stood in, and while I was still in Cape Town, he did everything for Laetitia that he could do for her. On behalf of myself, Jaden, Hein, and Ingrid, I would like to thank the staff of Glenwood Hospital in Johannesburg for their great services rendered to Laetitia, being there for her. Cardiologist Dr. Maraj, Dr. Hawk, all the social workers. From Glenwood, she went over to Moorhill Clinic, where she was in a rehab center, and Dr. Hawk also took special care of her over there. She had great social workers that helped her to go along the path that she needed to go along and to support her for what she was going through. On the 13th, I arrived in Johannesburg on the 5th of August, and on the 13th of August, we were called in for a meeting, and everything was thrown on the table and specialized in what the way forward would be. They asked us then to get a special facility for her, and I enrolled her at Parkcare facility, where she was admitted on the 18th of August, where Jaden saw it for the first time after 2 months. It was the greatest day ever to see my sister. On the 25th of August, Laetitia fell ill, and we were called in. And when we got to hospital, she was still there. And when we walked in, Jaden had all the patients with her. It was things that I went to her and I saw her, but it was things that I could just not handle.
We waited for the ambulance, and then she was transferred to Mill Park Hospital, where she was in ICU since the 25th of August. She was hospitalized over there. I want to say a special thanks to Dr. Liven that took care of her over there. Social worker Londiwe that went the extra mile while I was in Cape Town, communicating with me all the time on what's happening and how Laetitia is doing. Special video calls were made to the family in terms of where we could see her, and where there was no communication, but we could at least just see how she is doing. I went back to Johannesburg on she passed away the 9th, the 8th, the 7th. I flew back the 6th of October, where Jaden and myself went to go and see her on the 7th, and there was just no communication. She did not communicate with us at all. On the 8th of October, we visited her again, and for some reason, her eyes were open, and I spoke to her, and I asked her 3 questions. I asked her, "Did you miss me?" And she answered. And I asked her, "Are you going to fight with me?" And she said, and I asked her, "Must I bring you to Cape Town?" And she said. In the same vein, I was done speaking to her, and I gave Jaden the opportunity, and I said to him, "My boy, hold Mommy's hand and talk to her." He came closer and whispered in her ear as he spoke to her. And for some reason, when she heard her boo-boo's voice, she lifted up her right hand completely. And I said, "Mr. J, that is the sign. Hold your mommy's hand." On the 9th, I was also at hospital. We were allowed to go at any time. I was at the hospital from about 2 o'clock the afternoon, where we spent about 2 hours with her, and we left. In essence, I was called at about 6 o'clock, and the sister who took care of her had spoken to the doctor, and the doctor called us in to say that we need to prepare ourselves to come spend the night with her. I didn't know how to break the news to Jaden. We were all stressed at some point. I called Hein because he had something to go and do. And I said, "Hein, this is the situation." And he said to me, "Kaz, get done, let's go." When we got to hospital, no response, no communication. But what I'm grateful for, I was there, Jaden was there, and Hein was there. For some reason, they let us out at about 9:30 in the evening, and they said, "Can they just see to her for a little bit?" And they called us back in at 9:45. And while she blew out her last breath at about 10:30, I was sitting by her bedside, holding her hand. Jaden went and he took a rest in the restroom, and the sister went to go and call him to come in. His words were to me while I was sitting there, "Auntie Gio, what's happening?" And all I said, "My boy, the time is here." I just want to say that it hasn't been an easy journey. But through God's grace, we could be there for my sister and do everything possible that she wanted us to do for her. I want to say to Jaden, you know, you can count on Auntie Gio. Uncle Hein and Auntie Ingrid is also there at any time. In essence, in the absence of Hein Hoffman, Laetitia was very, very, very happy that when we would go and visit her, when we come inside, she would always ask, when she sees Jaden and myself, and she would always ask, "Where is my cuz? Where is my cuz?" And we would say, "He's either outside or he's coming to say hello to you now." And her words to myself and Jaden was always, she's just grateful and thankful that a child is in good hands. I want to say thank you to everybody that is here today and for everybody that took the opportunity to come and share in the memorial service of my sister. You all are invited for a cup of tea afterwards. Thank you very much. Thank you so much, Juvette.
Voordat ek gaan bid, wil ek vir u vra of u asseblief net jou oë sal toemaak en dat ons net weer in kort recap, wat het ek gesê? Die lewe kan vir jou ook Christus wees en die sterwe kan vir jou ook 'n wins wees. En ek wil nie vanmiddag, ek vra kom ons maak ons oë toe en ons maak dit persoonlik. Ek wil nie vanmiddag hierdie geleentheid laat verbygaan dat jy nie 'n kans het om te kyk in jou eie lewe en net te dink, Here, is my saak reg met u? Is ek gereed om aan te gaan, om oor te stap wanneer dit my beurt is? As jy vanmiddag hier sit en jy sê, Here, my saak is met u nie reg nie. Ek staan nie in daardie verhouding wat Laetitia met u gestaan het nie. Dan wil ek graag saam met jou bid. En dit is hoekom ek vra, kom ons maak dit net vir 'n oomblik persoonlik. Dit kan jou mooiste middag vanmiddag hier in Kuilsrivier wees. As jy in jou hart inkyk en jy voel, jou hart en jou lewe is vandag met die Here nie reg nie. Ook u wat via livestream ingeskakel is, net daar waar jy sit en kyk, as jou lewe nie met die Here reg is nie, dan wil ek graag vir jou bid. Is daar enige iemand wat by wyse van hand opsteek vanmiddag net wil sê, pastoor, sluit my in daardie gebed. Ek maak 'n besluit om Jesus te volg. Dan vra ek, steek jou hand op, nie vir my nie, maar voor die Here. Enige iemand wat so 'n gebed nodig het vandag? Anders glo ek, almal is reg met die Here gereed as Jesus kom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê vir u baie, baie dankie, dat u ons deurgedra het tot in hierdie oomblik, en dankie Here, dat u die familie ook tot hier deurgedra het, en ook verder gaan deurdra. Here, dankie dat ons vanmiddag weet, u is ons herder, en dat u kyk na ons, en dat u elkeen in stand hou. En ek wil in besonder kom bid vanmiddag, Here, vir Jovet en vir Ingrid en vir Jaden en al die familie, al die geliefdes, almal wat vanmiddag hier is, om 'n laaste eer aan haar te betoon, dat u hulle sal toevou in u arms, dat u vir hulle sal troos, dat u vir hulle die vrede sal gee wat alle verstand te bowe gaan, Here, en dat u van hier af sal lei. Ja, moeilike dae sal daar wees, die dae wat ons geliefdes mis, is nie maklike dae nie, maar met u in ons lewe, met u aan ons kant, Here, dan word die moeilike dinge maklik. Ek wil vanmiddag elkeen kom seën. Ek wil vanmiddag bid, Here, dat u hulle sal toevou, dat hulle altyd bewus sal wees van u nabyheid, en dat elkeen hulle lewens so sal inrig, dat hulle saam met Paulus sal kan uitroep om te sê, vir my was die lewe Christus, en die sterwe was 'n wins. Help ons, Here, om gereed te wees, sodat wanneer u kom vir ons, Here, om vir ons te kom haal, dat ons gereed sal wees om saam met u te gaan. En ek sê vir u baie, baie dankie. Seën hierdie familie. Here, hulle is besonder na aan my hart. Seën hierdie familie. Seën elke een, soos wat ons later uit mekaar uitgaan. Wil ek bid dat u hand oor elkeen sal hou, en in alles wat ons sê en doen, dat u altyd verheerlik sal word. Hou ons getrou, met ons oë gefestig op Jesus, tot daardie dag, wanneer ons mekaar weer sal ontmoet, in Jesus naam, en ons sê vir u baie, baie dankie. Amen. Baie dankie aan elke een, dankie dat u vanmiddag hier is, die Here seën u. Baie dankie.
Okay, the family is just going to go out with the ashes. And then, unfortunately, I don't know what happened to the balloons, but it doesn't want to release. And then Pastor Emmy is just going to do a prayer blessing the urn. Thank you. That I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why.
tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight.